Ja, ek het in my hart 'n bemoediging vir julle as gemeente. En ekskuus. Ek het in my hart hierdie woord wat ek hoop vir oggend vir julle gaan optel. En ek hoop dat julle vir oggend die grootheid van die liefde van die Vader ervaar in hierdie woord. Wanneer mens praat van Mattheus 24 en 25, dan word dit in die Engels genoem the Olivet Discourse. Dit beteken toe Jesus opgegaan het na die berg van die olywe en daar het hy begin met sy disippels praat. So discourse beteken gesels. Hulle vra, hy antwoord. En dis hoekom dit na verwys word as die Olivet Discourse. En dit begin voor Mattheus 24, by die einde van Mattheus 23, is daar hierdie woorde van Jesus, wat ek vir julle wil lees. Jerusalem, Jerusalem, jy wat die profete doodmaak, en die steenag wat na jou gestuur is. Hoe dikwels wou ek jou kinders by mekaar maak soos 'n hen haar kuikens en onder haar vlerke by mekaar maak, maar julle wou nie. En dis die hart van Jesus wat die Vader hart van God hier deurgee van soos 'n hen haar kuikens sou bewaar, so het ek verlang om julle te bewaar, om julle onder my vlerke in te neem. En as julle al gesien het hoe 'n hen gewaar dat daar 'n arend of 'n valk, jy weet, in die lug is en sy maak een geluid en sy gaan lê met haar vlerke oop en haar kuikens hardloop so vinnig en dit is eintlik so ongelooflik mooi onder haar vlerke in en sy maak haarself so plat om haar kuikens te beskerm teen die valk of die arend. En ek wil hê dat julle moet hierdie prentjie in julle gemoed kry oor julle self en oor God se grootheid rondom ons. En dan begin Mattheus 24 met die gedeelte waar die disippels vir Jesus sê, maar kyk na hierdie groot tempel, hoe mooi is dit? Kyk net hoe absoluut fenomenaal dit gebou is. En Jesus antwoord hulle. En in daardie dae mag jy nie hoegenaamd so iets gesê het nie. En het skok die disippels, want hierdie is die tempel van die Here. En julle kan nie verstaan in ons dae wat se ontsettende skok was, as iemand dit sou hoor, waar Jesus sê, maar sien julle hierdie tempel, wat hier gebou is, met al die prag en al die mooi, dit gaan afgebreek word, maar in 3 dae, jy weet, sal ek, en hy verwys na sy dood weer opstaan, want wat hy sê, is dis nie hierdie gebou nie, dis ek, Jesus. En ek het verlede Sondag, het ek 2 tafels hier gehad, een met die nagmaal en die ander 'n bak met baie vrugte. En ek het hier gestaan en vir julle gesê, dat die ene wat die hand is, wat gee, is die hand wat vir ons voorsien. En daar is die bak met die vrugte. En dis wat ons vanuit lewe. Dis die boerdery se oes, dis my werk se inkomste. Die vrugte is wat ek skep, maar ek kan nie by die vrugte staan en heeltyd net die hand ervaar en nooit kom by die hart nie. En toe het ek die nagmaaltafel daar gesit om te sê en te wys dat ons lewe vanuit die hart van God. Ons kan nie net uit sy hand uit leef nie. Die belangrikste is om uit sy hart te leef.
en die verlore seun wat Monica so mooi voorgestel het en Laurens die oudste seun so mooi voorgestel het. Die verlore seun wou hê uit wat die vader vir hom moes gee uit sy erfstuk. En hy het na ver land gegaan en alles opgebruik. Maar weet julle, toe hy terugkom, toe loop hy verby die tafel van volheid en al die goed. Want hy het geweet, dis nie daar waar my hart my vervulling kry nie. Hy het alles probeer om vervulling te bring na sy hart. En hy het geweet, dit gaan nie oor die goed nie. En hy het reguit verby dit geloop in die arms van die vader, want hy wou kom in die arms van die vader wat sê, dit gaan oor my. En toe hy terugkom, toe omhels die vader om hom en hy omhels die vader. Want hy het geweet, ek kan nie lewe vanuit net wat ek ontvang nie. Ek moet lewe vanuit die een wat dit gee. Die gewer. Ons mis so baie kere in ons lewens die hart van die Vader, omdat ons so besig is met die dinge van die lewe. En die dinge van die lewe is belangrik, maar hy sê, soek eers my koninkryk en my geregtigheid en al hierdie goed sal volg. En dit bring ons net weer terug by die plek waar die Vader sê, maar dit gaan oor my. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. En hierso praat Jesus en hy sê, julle gaan so aan met julle lewens, maar ek is eintlik die tempel. Ek is die ene by wie julle moet uitkom. Ek is die ene wat julle wil bedek en beskerm soos 'n hen haar kuikens. En op die berg van die olywe, is daar hierdie gesprek tussen Jesus en die disippels. En hy begin hulle vertel van die eindtye en die goed wat gaan gebeur. En dis skokkend. En hy praat met hulle en hy praat met hulle sy hart. En dan kom ons by hoofstuk 25. En daar begin hy, en dis die 10de keer wat hy begin met dan. So hierdie dan is die 10de en dan. En so hierdie hele, mens kan nie na die 10 maagde kyk en jy sal sê, wow, Dalene, op 'n Vadersdag praat jy oor die 10 maagde. Maar die 10 maagde gaan oor die bruid en ons is die bruid. En hy is die bruidegom. En so dit is van toepassing op elke een van sy kinders. En so hy kom vanuit hierdie hele gesprek en met dan, en hy sê, dan, en hier begin dit, dan sal die koninkryk van die hemele wees soos 10 jong meisies, maar dis eintlik 10 maagde. So dis die korrekte vertaling, wat hulle lampe geneem het om die bruidegom tegemoet te gaan. 5 van hulle was dwaas en 5 was verstandig. Die dwaases het hulle lampe gevat, maar nie olyfolie met hulle saamgebring. Die verstandiges het egter saam met hulle lampe ook olyfolie in houers geneem. En omdat die bruidegom getalm het almal vaak geword en aan die slaap geraak. In die middel van die nag was daar 'n geroep, kyk, hier is die bruidegom, gaan hom tegemoet. Toe het al daar die maagde opgestaan en hulle lampe gereed gemaak. Die dwaases het vir die verstandiges gesê, gee vir ons van julle olie, want ons lampe is besig om dood te gaan. Die verstandiges het egter geantwoord, dalk sal daar nie genoeg wees vir ons en vir julle nie. Gaan eerder na die verkopers en koop julle eie.
Terwyl hulle die olie gaan koop het, het die bruidegom opgedaag en die wat gereed was, het saam met die bruidegom ingegaan na die bruiloffees en die deur is gesluit. Later het die ander maagde toegekom en geroep, Meester, meester, maak vir ons oop en hy antwoord vir hulle, Ek ken julle beslis nie. Wees dan waaksaam, omdat julle die dag en die uur nie ken nie. En baie kere word hierdie na verwys en dis om ons bang te maak. Jy weet, party mense preek oor dit en sê, ja, jy weet, julle beter gereed wees en dan gaan ons huis toe en dan bekommer ons onsself oor 'n mik, want ons weet nie, is ek gereed en het ek genoeg olie en ons het hierdie moontlike vrees vir wat dan. Maar wanneer die Here praat van 10 maagde, dan beteken die 10 die kerk van Christus. En party mense sal verskil en julle kan maar gaan oplees en kyk waarna dit verwys. Maar meeste teoloë stem saam en as jy na die Bybel verklaringe kyk, dan beteken 10 die gemeente. So hy praat met die gemeente. En hy is nie hier om vinger te wys nie. En hy onthou daar op die berg van Olywe sit hy en sy disippels het vrymoedigheid om hom allerhande vrae te vra. En hy het die vrymoedigheid om vir hulle te antwoord. En hy praat hier van sy kerk. 10 en hy praat van sy kerk. Die bruid wat voorberei word, vlekkeloos, gereed. En hier praat het van 10, 5 is dwaas en 5 is wys. En die enigste verskil is die ekstra olie. Die ekstra olie, stem julle saam met my, dis die enigste verskil wat mens sien. So, hy praat met dieselfde mense wat weet, hy gaan weer kom. Almal, hulle weet dit. Dis hoekom hulle lampe, jy weet, daar was. Hulle het geweet hy kom. Dis hoekom hulle lampe gehad het. En toe hulle gehoor het hy kom, toe het hulle vinnig hulle lampe gereed gekry. En die lont weer afgeknip, sodat dit in die olie goed kan week en aan die brand steek vir die olie om die lont te voer, sê mens die lont, nee, om die lig te laat brand. En wat is dan die verskil? En hoekom maak die olie so verskil? Want is maklik vir iemand om te sê, 10 jaar terug het ek die Here ontmoet. En toe so 2 jaar daarna het ek 'n ontmoeting gehad met die Heilige Gees en ek is gevul met die Heilige Gees. En ek kan dit nog onthou so goed. En dit was so opwindend. En dit het my lewe verander en dit het my lewe geïmpakteer. En ek kan so onthou dat ek het skielik die woord gelees en die woord het lewend geword van die Heilige Gees het dit vir my geopenbaar. En ek kan onthou dat skielik het ek net hierdie honger gehad vir die Here en ek kan onthou dat dit het werklik vir my gevoel asof ek elke dag met die Here hand aan hand stap. Maar wat het toe gebeur? En toe waar het jou olie minder geraak? En hoekom het jy nie olie by jou gehad? En hoekom was die olie te kort by die tyd wat die bruidegom gekom het? Want julle sien, die woord sê vir ons dat, en ek wil dit net vir julle lees. Soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal bygevoeg word. En dan sê dit, maak vir julle nie beersies
wat vergaan nie. En dit is in Lukas 12 vers 33. Maar maak vir julle beursies wat nie vergaan nie, 'n onuitputtelike skat in die hemel, waar 'n dief nie kan bykom en geen mot kan verniel nie. Waar julle skat is, daar ook is julle hart. Dan gaan hy aan na vers 35. Laat julle heupe omgord wees en julle lampe aan die brand. En die belangrike ding van die ander wyse maagde was, hulle het gedurig deur olie gehad en gedurig deur die verhouding gehad met die Vader, met die Heilige Gees. En baie kere gebeur het met ons, dat ons baie soos die verlore seun is. Ons is in die Vader se huis. Ons geniet sy teenwoordigheid. Ons geniet alles wat hy het en ons is so bevoorregd. En dan kom daar 'n dag wat ons dink, ek kan dit nou op my eie doen, ek het nie meer die Vader nodig nie. Ek kan dit doen, dankie. En hy gaan weg met die besittings. Maar terwyl hy al die besittings opgebruik, besef hy die leemte van, maar ek het die Vader nodig. En hy keer terug. En dit is die gelykenis van die, en ek weet ek trek dit deur, maar so het ek gevoel die Heilige Gees lei my. Dit is die selfde met die 10 maagde, is dat 5 het gedink, hulle kan net so aangaan, en daar's genoeg olie. Weet jy, ek het mos 10 jaar terug, is ek vol met die Heilige Gees. Maar die Here sê, daar moet strome van lewende water deur ons gedurig deur vloei. En die Here sê vir ons in sy woord, wees gevul met my Gees oor en oordrink dit. Drink dit. Dis nie eenmalig nie, drink dit. En hy sê vir sy bruid, vir julle om gereed te wees. Drink. Bly dors. Moenie wegbly. Moenie dink julle kan dit op julle eie doen nie. Wanneer daar die lampie begin om leeg te loop van olie, is dit te laat. Hou aan om te drink. Want die olie is die Heilige Gees en dis hoe die woord die Heilige Gees baie kere in die woord, as het van olie gepraat word, weet ons meeste van die tyd, dis die Heilige Gees. Maar dis so interessant, die Heilige Gees kom en hy sê, en die Vader sê vir ons so duidelik, wees gevul met die Heilige Gees en Jesus kom en hy doop ons in die Heilige Gees. En dis 'n vrye gawe, dis 'n geskenk. Maar hier met die 10 maagde sê dit, sê die 5 wyses vir die 5 dwaases gaan koop. Dit kos 'n prys. Dit kos 'n prys om gedurig olie te hê. En die prys daarvan is, ek kom na hom wat die olie verkoop. En daar's net een wat die olie verkoop. En dis wanneer ons kom by die Vader, in verhouding met die Vader, wat sy seun gegee het, Jesus, wat gesê het, ek het die prys betaal en nou gaan ek, maar ek los vir julle die Heilige Gees. En die olie wat ons koop is verhouding. Dit beteken, dit kos 'n prys om elke dag 'n verhouding te hê met die Vader, met die Seun, met die Heilige Gees. Verhouding kos 'n prys, want dit beteken, dit neem tyd. Dit vat my alles baie kere. Dit beteken, ek het my lewe afgelê vir die een, vir die een. En hierdie verhouding beteken dat, terwyl ek hom aanbid, en terwyl ek hom my alles maak, dan vul hy my al hoe meer en meer met sy Gees, en al hoe meer en meer met die volheid van daardie olie. En by die tafel, in
Psalm 23 sê hy, my beker loop oor, my beker loop oor, want ek sit aan die tafel van my vader en my goeie herder. So, wanneer ons by die tafel is, waar ons verhouding het, en waar ons aansit, dan is daar 'n werklike, werklike, diep, innerlike verandering wat plaasvind, waar ek nie meer tevrede is met 10 jaar terug het dit met my gebeur. Ek wil elke dag sy volheid ervaar. Elke dag drink by die strome van lewende water. Elke dag wil ek in sy teenwoordigheid wees. En hoekom is dit so belangrik? Want hy het selfs vir die Israeliete gesê wat in die woestyn was toe hulle uitgelei is deur Moses. Julle moet elke dag nuwe manna optel. Moenie gister se hou vir vandag nie. Ek wil julle God wees van dag tot dag. Ek wil nie hê dat julle moet by die einde van die maand kom en sê, "Wel verlede maand hierdie tyd het die Here genoeg manna voorsien en ons kon dit saamdra." So dis nou die 31ste. Kom ons kom gou by mekaar, aanbid die Here en hy gaan weer manna stuur. Nee, hy wou hê hulle moes dag vir dag by hom wees, manna by hom kry. En dis hoekom dit 'n prys kos. Dis die prys van in sy teenwoordigheid kom. Is die prys van ons harte elke dag nuut oopmaak vir hom. Ek wil vir julle hierdie gedeelte net lees. Wat so aangrypend is in Openbaring. En hierso praat die Here met hierdie gemeente van Smyrna. En hy sê vir een van die 7 gemeentes, hy het nou net gepraat van die gemeente van Efesus, nou praat hy met die gemeente van Smyrna. En hy sê, skryf ook aan die boodskapper van die gemeente van Smyrna. Ek sê, die eerste en die laaste, wat dood was, maar ek is lewend geword. Ek ken jou verdrukking en jou armoede, maar toch is jy ryk. En ek weet van hulle wat laster, diegene wat teen julle kom. En hy praat van, hy weet wat hulle deurgaan. En hy weet hoe hulle sukkel. En hy weet dat hulle het bekommernisse. En hy weet dat eintlik is hulle, soms het, is al so tekort, soos wat jy van gepraat het, Jan. En baie dankie vir daardie bemoediging. Baie, baie dankie. Dit beteken baie. En ons allemaal worstel, en ons allemaal gaan deur goed, maar God let op. En dis so 'n groot getuienis. Dankie, Jan. En ons het soveel vrae, en dis waar wat Jan gesê het, ons het soveel vrae. Maar hy sê vir hulle, julle is ryk. Julle is ryk. Want weet julle hoekom is julle ryk? Want julle het olie, julle het die volheid. Julle het my teenwoordigheid. En dan kom hy by die kerk van Laodicea. En die kerk van Laodicea het baie gehad. Baie, baie oorvloed. En hy sê vir hulle, ek ken jou dade, jy is nie warm of koud nie. Jy het nog 'n bietjie olie en jy lewe meer op gister se olie en jy is nie besig om vars olie te kry, wat na my eie woorde is. So skies vir dit. Jy is lou warm, maar ek spieg jou uit my mond uit. En omdat jy sê, ek is ryk, ek het skatryk geword,
en ek het niks gebrek nie, en jy besef nie dat jy elendig is, bejammeringswaardig, brandarm, blind en naakis. En ek wil hierdie regtig vir julle vandag gee so groot bemoediging van die woord sê dat die God wat sien is El Roy. El Roy, Jehovah El Roy, die God wat sien. Jehovah ons verbondsgod wat sien. En as niks wat jy doen en jou honger en die goed wat jy deur gaan Jan en die goed wat ons beleef Jolie en Reino, allemaal van ons, wat hy nie sien nie, wat hy nie oplet nie, hy weet. En wanneer ons dink, ek maak olie by mekaar en ons is toegewyd en ons gee ons alles, dan kan ons baie kere kyk na die mense wat skatryk is en lyk asof hulle geen bekommernis is nie, het nie. Maar die punt is, het hulle olie. Die belangrikheid in die wyse ding is, het jy olie? En dis wat God vra. Het jy olie? En dis wat hy vir sy disciples sê. My kerk, maak seker julle het genoeg olie. En ek wil julle bemoedig en sê, dis nie 'n woord van hoegenaamd vir 'n oomblik enige vorm van aanklag, enige vingerwys nie. As ons verstaan waar Jesus van gekom het, ek wou julle so graag soos 'n hen haar kykens onder my vlerke neem, dan weet julle dit was nooit 'n vingerwys. Dit was 'n bemoediging. En hy bemoedig hulle om te sê, gaan koop. En so wil ek vir julle bemoedig vir oggend en sê, in die moeilike tye is die beste tye om olie te koop. Die heel beste tye. Want ons gaan nooit spyt wees nie. Julle gaan nooit spyt wees dat julle die Here gedien het en dien. Maar moet net nie leef op 10 jaar terug se manna of olie nie. Kry vars olie elke dag. En voordat ons afsluit, wil ek net bid en dan ook vir Lily vra om net te kom, maar ek wil net bid en vra, Jesus, U wat die doper is met die Heilige Gees, en as jy vanoggend so honger het vir meer en meer olie, steek net jou hand op en ontvang dit. Jesus, U wat die doper is met die Heilige Gees, kom en doop ons met die volheid van die Gees, met olie, vars olie, met die teenwoordigheid van die Gees wat in en deur ons net loop, volmaak. En hierdie olie is nie net vir onsself nie. Wanneer ons lampe brand, dan sit die getuienis in ons lewe vir 'n wêreld wat donker is. 'N wêreld wat miskien vol vrees is. Maar wanneer ons olie ons lampe laat brand, dan weet ek, Here, dis 'n getuienis vir elkeen daar in die wêreld wat sê, kom, kom saam met my na die huis van die Here. Kom, ek stel jou voor aan die ene wat olie verkoop. Kom, kom en drink by die waters van lewende strome. Kom, kom en ontmoet die God wat ek dien. En Vader, ek dank U daarvoor. Ek dank U dat U elkeen hier net vol met U teenwoordigheid. Elkeen hier net vir oggend, so bo natuurlik, net aanraak.
Dankie Heilige Gees, dat U is. So opgewonde, so gretig om woning te maak in ons en om ons te lei in alle waarheid, om ons te vul met wysheid, om ons te omvou met vertroosting, om ons te bemoedig en op te tel, om vir ons 'n absolute bonatuurlike lewe te laat lei ten spyte van die goed wat ons om ons beleef. Dankie Heilige Gees dat U net kom. En het gaan nie oor is ek goed genoeg nie. Dit gaan oor hoe dors ek is en hoe graag ek U wil, U volheid in my lewe wil hê. En dankie daarvoor. Dankie vir hierdie voorreg in Jesus Christus naam. Amen.